Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskud. Vanoggend my tema gaan oor die wilde vyeboom. Ek weet, baie van julle het al die storie gehoor in Lukas in die kinderkerk. Baie het al miskien die storie gehoor by 'n ander geleentheid. Maar vanoggend het ek vir iets. Ek wil vandag so vra, wie van julle het daarvan gehou as kind om die boom te klim? Dit was lekker. Dit is lekker tot jy val. Dit is lekker tot jou voet gly of jou hand gly en jy het nie volle beheer daar waar jy is nie. Partykeer is dit net waar jy miskien laag van die grond af is. En ander keer is dit waar jy al amper op die toppunt van die boom en dan gebeur daar iets. Maar vanoggend wil ek nie daaroor praat van dat jy geval het nie. Ek wil net jy moet hierdie prentjie kry van hierdie groot wilde vyeboom. Ek het nou so 'n bietjie gaan naslaan. Hulle sê hy word so tussen 15, 20 meter, 22 meter hoog. Dit is redelik 'n groot boom. En hulle sê ook dat die vyeboom se takke is gemaklik om te kan klim. Dis een van die makliker bome om te klim. En terwyl ek hierdie naslaan, toe tik ek daarin, het hy dorings. Gelukkig nie. Want wie het al 'n doringboom gedraai klim? Dit werk nie. Dit werk nie. As 'n kind uit onkunde wil jy hierdie boom klim, maar dan as jy so hom vat, dan voel jy maar, is dit 'n steek, hy moet skeer. Maar daar's 'n oomblik in elke een van ons wat hierso sit, se lewe, wat alles verander het. Dis nie omdat jy iets groots gedoen het nie, maar dit is hoekom Jesus verbygegaan het in jou lewe, en toe is daar 'n verandering. Jesus gaan nie net altyd verby nie. Hy gaan verby, maar dan stop hy ook. Hy gaan nie net verby in jou omstandighede waar jy is, en stop nie by jou nie. Julle is welkom julle woord oop te maak in Lukas 19. Nou gaan hy gedeelte van vers 1 tot 10, gaan ek so gedeelte vir gedeelte hanteer met julle. Hy sê in vers 1, sê hy, en hy het in Jericho gekom en daar deurgegaan. Jericho is net voor Jerusalem. En in hierdie tyd waar ons as Pinkster kerk, as kind van God in beweeg, want die kruisiging is op pad. En hierdie storie pas so mooi by. Jesus het in Jericho gestop. Hy het al klaar sy fokus gehad. Daar's iets wat ek moet gaan doen. Want my Vader het my nie net gestuur aarde toe om vlees te word sonder om iets te kom vervul nie. Vers 2 sê, en daar was 'n man met die naam van Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. Nou wie van julle weet wat is 'n tollenaar? Sy eerste gedeelte van sy titel sê iets van dit. Saggeus
was nie net 'n sondaar in die oë van mense nie. Hy was die soort mens wat die mense vermy het. As hulle hoor van Saggeus, ek dink hulle draai om in hulle spore en beweeg aan 'n rigting. Maar hierdie liewe Saggeus, hy was 'n kort mannetjie. So 3,5 baksteen hoogtes. Hy was die ouetjie wat by die skougronde verniet kon ingaan. Want daar is altyd so merkie om te sê, as jy die onderdeur kan gaan jy vernietig, maar jy mag nie jou knie buig. Maar hierdie Saggeus, hy was ook die hoofdtollenaar. In ander woorde, hy het die gitaar geslaan en gesê, "Ja, almal moet jive. Julle moet doen wat ek vir julle sê om te doen." Maar wat hierdie tollenaars gedoen het, hoekom hulle so min geliefd was, dis 'n mooi woord, min geliefd was onder die mense. Hulle het tolgeld gevra baie. Ek sit so terwyl ek hierdie lees, dan dink ek by myself, hoekom moet daar 'n tolhek wees tussen Middelburg en Witbank? Ek verstaan dit nie. Hoekom het hulle nie voor Witbank gesit nie? Maar nou ook as jy uit Pretoria uitkom, dan is daar weer een. Dan gaan jy hier verby, Nelspruit toe, kry jy 'n diertolhek. Wat ook sekere tollenaar lang terug besluit het, daar moet 'n tolhek wees. Dis hoekom hulle so baie geld het. Hy het ook by die hawens en by die stadspoorte ingesamel. En voor as jy gegaan het om jou inkopies te gaan doen, en hy sê, hoeveel rand se goed wil jy vandag gaan koop? Sê bietjie vir my. R500. Ja, ek dink R100 moet na my toe kom. Dink nou, gemeente, as jy mall toe gaan, daar waar hy deure oop en toemaak en is die roldeure, hier sit 'n man, you want to enter? Yes, please sir. Wat gaan jy koop? Betaal bietjie. Dink julle gaan liever ou wees? Ek dink nie so nie. Maar ons moet ook God se liefde wys. Jy gaan maar met 'n tong in jou kies hê. Okay. Maar ek dink dan gaan soveel mense 'n leuen vertel. Want hy gaan jou vra, wat gaan jy daar doen? Jy gaan hom sê, ja, gaan net 'n brood koop. Jy gaan nie biltong koop of koekies nie, niks. Jy gaan net 'n brood koop. Maar dan gaan jy seker maak, jy gaan by 'n ander deur uit. Jy gaan nie by dieselfde deur uit as wat jy ingegaan het nie. Want dan gaan hy mos sien, jy stoot 'n trolly en jou vrou stoot ook 'n trolly. Dan kry jy nog 'n kind met 2 sakke in die hand. Dan gaan hy vir jou vra, maar is dit een brood? Ja meneer. Plus vet. Dis waar dit gaan. Daar is so, die tollenaars het gereelde korrupte praktyke gehad. Hulle was met al hierdie dodgy deals besig. As jy met 'n dodgy deal besig is, los dit. Los dit. Dit is nie die moeite werd om daai dodgy deal te wil doen nie. En nog het hulle mense se geld gevat. Nie op die regte manier nie. Wat dit nog erger maak, hier kom 'n ander gedeelte van ons. En ek dink elke een wat 'n salaris ontvang op die regte manier, betaal belasting. Dat er nog belasting ook gevat. En daai het nie kalkuleerders gehad nie. Ek hoop en vertrou weet sy wiskunde was op standaard geweest. Want as hy vir jou sê van elke R100 moet jy
5% belasting betaal. Hoe pak hy dit reg uitgewerk? Want nou kry hy vat nou tolleggelde, hy vat nou belastinggelde, en nie sit op sy gees. En sy gees is die enigste een wat so was. Ons kyk van Matteus ook. Tollenaars was ryk deur onreg. Ek wil nie eers na dit toe gaan oor ons regering nie. Want hoe word die mense benadeel? Wat die mense nie kon sien nie, was dit daar iets binne sy gees begin roer het. Iets het begin verander in daai groot man, maar in 'n klein lyf. Hy was al 'n volwasse man gewees, maar iets het begin roer in hom. Wanneer Jesus by jou kom, moet iets begin gebeur. Iets moet begin change. Jy kan nie dieselfde bly. Jy kan alles hê, jy kan geld hê, jy kan status hê, jy kan mag hê, en nog steeds leeg wees. Want daar is iets wat net God kan vul. Nou gaan ons na vers 3 toe. Hy het probeer om Jesus te sien wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. Let op hierdie dink, hierdie massas mense wat Jesus volg. Ek dink nie dit was maklik vir hom nie. Terwyl ek hier deurwerk, dink ek, so jaar of 2 terug, gaan kyk ons die derby rugby in Middelburg. En ons gaan doen, ons sit op 'n lekker plek, dat ons die hele game kan sien van daar af. Nou dink ek by myself, hoe het sy gees gevoel? Al hierdie groot manne, wat groter as hy is, stamp om ons weg, want wat soek jy nou so? Jy is mos te klein, jy wat. Maar wanneer ons daar by die rugbyveld sit, sal jy altyd mense kry wat op 'n kampstoel of staan voor jou. Ongelukkig is dit so. Maar gaan kyk ook wanneer jy by 'n stadion gerugby kyk. As daar iets opwindends gebeur, almal staan, jy sit nog hierso, maar jy kan niks sien nie. Jy sien niks. Want almal staan, almal wil kyk wat gebeur daar. Maar wanneer daar iets gebeur en die mense kyk, is daar 'n verwagting. Gaan jy hier kom? Party van die mense hardloop daar langs die veld op en af. Die ouers hardloop vinnig as die kind. Kom, kom, jy moet hardloop. Sidestep hom nou. Want hy wil hê sy kind moet iets kry. Net so saggies, hy ietsie binne hom wat hy wil honger. Hy wil nie net, jy sê gaan my nooit raak sien tussen al die mense nie. Die belangrikste, sy gees gee nie op nie. Al was hy klein, hy het 'n plan gehad. Vers 4 sê, en hy het vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim om hom te sien. Die hom is met 'n hoofletter, dis Jesus, want hy sou daarlangs verbygaan. Hy het al klaar in sy kop hierdie ding gehad van, daar's net hierdie pad wat moet gaan. Op hierdie pad gaan Jesus, daar moet verbygaan. Hy kan nie 'n ander afdraai paadjie vat nie. Dis soos as jy op die smaalweg is dit die smaalweg. Maar wanneer jy op die smaalweg is en jy jump vanaf na die breë weg toe, is jy soos draadsitter. Jy sien nie weer, heeltyd, jy nie weer. Wie van julle het al 'n ryk man
gesien hardloop? Nooit. Jy kry nie sommer 'n ryk man wat sal hardloop vir iets nie. Wie van julle het al 'n man met status gesien wat bome klim? Ek het nog nooit nie. Dink vinnig vir 'n oomblik, dink julle ons president sal bome klim? Nee. Dink jy die hoofou van die trek sal bome klim? Nou wys. Hy sal miskien nie eens betaal om hierdie tonnel te gaan nie. Maar wanneer jy regtig honger is vir Jesus, begin jy dinge doen wat jy nooit voorheen sou doen nie. Jy het hierdie gewoonte gehad, maar wanneer Jesus in jou kom, begin iets verander. Iets moet begin verander. Jeremia 29 vers 13 sê, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Jesus staan nie, julle sal my soek en miskien vind, as julle na my vra met 'n gedeelte van julle hart nie. Dis nie wat daar staan nie. So God met jou hele hart. Sy Gees se aksie by sy hart. Hy soek nie net nuuskierigheid nie. Hy wil hê nie net dat hy Jesus net kan sien nie. Wat ons het gelees, want Jesus moet daar verbygaan. Hy kon op ander bome gaan klim het, as hy net wou gehad het, hy wil net vir Jesus sien. Maar hoekom hy verbygehardloop het, en in 'n boom gaan klim het, want hy het geweet, Jesus moet daar verbygaan. Hy het hierdie verwagting gehad, met sy hele hart. 'n Ryk man wat hardloop, dit wil gedoen wees. En dan die oomblik, lees ons in vers 5. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Nie van, Saggeus, jy kan my jou tyd vat, ek wag vir jou. Saggeus, klim af en maak gou. Daar's 'n appointment wat moet gemaak word. Wanneer jy disappointments in jou lewe ervaar het, kom God en hy sê, daai disappointment gaan ek make 'n appointment. Al die teleurstellings wat jy ervaar het, verander God in ontmoeting. Maar sy Gees het gedink, hy soek Jesus. Maar Jesus het hom eers gesien. Hy het gedink, ja, gaan net so hardloop, daar aan die agterkant, niemand kan hom mos nie nou klein. Nee, maar God het geweet. Jesus het geweet die binne hom daarvoor. Iets gaan gebeur. Dit is hoe genade werk. Dis persoonlik, dis doelgerig en is onverwags gebeur. Wanneer God jou ontmoet, op plek waar jy is, change alles. En Jesus sê vir hom, ek moet vandag. Hy sê nie klim af, ek gaan môre na jou toe kom nie. Of klim af, ek gaan volgende week het ek 'n afspraak met jou nie. Jesus op pad kruis toe. Hy het vandag 'n afspraak met elkeen. Of jy 2 Korintiërs 6 vers 2 lees, dan gaan dit in die boodskap lees. Hoor net wat sê hy in die Bybel. Op presies die regte oomblik het ek jou hulpkreet gehoor. Daai aande wat 'n moeder huil oor haar kind. Daai aande wat jy huil oor jou seun, 'n pa. Of 'n pa huil oor sy dogter, of 'n ma huil oor haar dogter, oor haar seun. Daardie dag toe jy my bitter nodig gehad het, het ek jou gehelp. Wel, dit is nou weer sulke tyd. Dat God se tyd van redding is hier. Vandag is die dag. Moenie hierdie geleentheid deur jou vingers laat glip nie.
probeer vashou so in jou hand. As jy nie daar die handjie teen mekaar druk nie, dan sien jy, gaan nie saam. Vat dit nog erger, meel. Jy kan meel in jou hand probeer vashou, dit pas nie. Dit werk nie, dit val deur. Maar Johannes 15 vers 16 sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies. God het jou gekies. Ons gaan aan. Ons lees in vers 6 hoe Saggeus se reaksie was. Hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. Hy het gou gemaak. As ek dink in my kop, hy het miskien 2 of 3 takke geskiet om gou te maak. Hy het miskien so in die afgaan begin hardloop al. Want ek sien dit is 'n prentjie in my kop. Hier staan hierdie mannetjie hou vas aan die tak. Wanneer gaan Jesus na jou toe kom? Nee, hy kom. Ek hou nog 'n bietjie, ek gaan nog 'n bietjie staan. Ek dink ek sou miskien die tak nie heeltemal gelos het. Dan was ek baie vinniger onder gewees. En Jesus was daar. As hy seer gekry het, is hy my gesond gemaak. Daai was die vinnigste oplossing. Maar ek dink nie, in daai oomblik dink jy daaraan nie. Want Jesus het krepeles laat loop. Hy blindes laat sien. Hoekom sou hy nou nie, as die Gees nou, en hy kom sê, sy Gees kom gou. Hierdie kom ek. En hy val en hy kry seer, hy sê, wie is genees tot hom. Die wonderwerk kan daar gewees het. Maar sy Gees het afgeklim. Hy het gou gemaak. 'n Ware ontmoeting met Jesus bring ware blydskap. Dis 'n persoon wat aan die brand is vir Jesus. Nie 'n tradisievaste godsdiens nie. Wat is 'n tradisievaste godsdiens? Ek het groot geword in al die moederskerke wat daar is. Met almal. Dis 'n tradisie. My probleem wat ek het met die kerke vandag, jy mag nie God loof en prys nie. Jy mag nie hande klap nie. Want die woord sê, bring 'n lofprys. Die woord sê ook, ons gaan jubel en juig in die hemel. Ons gaan nie daar so staan. Ons is bly, die Here is hier. Dis nie hoe ons gaan wees nie. Dis nie hoe dit gaan wees in die hemel nie. Ons gaan jubel. Die ramshorings gaan blaas. Gaan luister daai liedjie van Glorious Day. Gaan luister hom. Jy gaan nie stil staan met jou hande in jou sakke wanneer jy God loof en prys nie. En op Sondagoggend in aanbidding nie. Jy gaan nie. Jy gaan nie so sit wanneer jy hom loof en prys nie. Wanneer jy sy woord hoor, gaan jy ook nie so sit nie en aan die slaap raak nie. Want dis 'n verwagting hier binne is iets wat brand vir Jesus. Maak nie saak wie's die prediker nie. Jy kyk nie aan 'n persoon vas nie, die woord van God. Dis wat jou trek. Vers 7 sê, en toe almal dit sien, het hulle gemurmureer en gesê, hy het by 'n sondige man tuis gegaan. Want 'n tollenaar is gesien as sonde. As tradisie. Jesus het gekom en het gebreek.
Mense is so geneig om na jou verlede vas te kyk. Maar Jesus kyk na jou bestemming. Jesus kyk nie in verlede nie. Hy kyk nie oor jou uiterlike nie. Hy kyk hier binne. Want as jou hart reg is, het jy bestemming eendag. En dit staan in 1 Samuel 16 vers 7. Ons kyk altyd na die buitekant, maar God kyk na die mense hart. En dan gebeur bekering, nie omdat iemand hom forceer nie, maar omdat Saggeus Jesus ontmoet. En hy sê in vers 8, maar Saggeus het gaan staan en aan die Here gesê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En as ek iemand afgepers het, gee ek dit 4 dubbel terug. Die vyand kom, steel, slag en verwoes. Maar Jesus gekom vir lewe. Jesus kom restoreer wat die vyand gesteel het. As jy hier binne in jou voel, jou huwelik is verwoes as gevolg van dit of dit of dit. Jesus kan dit restoreer. Waar 'n bekering raak jou hart aan, jou besluite, jou hele lewe verander. Want wanneer jy daai ontmoeting het, kan jy nie dieselfde wees nie. Iets moet verander hier binne jou. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, ek maak net bietjie nuut van jou. Alles het nuut geword. Dit is so, alles het nuut geword. Alles. Nou begin die heiligmakingsproses, jou gewoontes wat jy gehad het, begin jy afleer. Maar jy kan dit nie alleen doen nie, dis kom die Heilige Gees het, om jou te help, om vorentoe te gaan. As jy nou die dag ons preek wat ons gehad het, van die vyand kom plant hierdie goedjies in jou kop. Ja, maar jy kan nie sonder daardie koelrank doen nie. Jy kan nie survive met dit nie. Jy moet dit. Maar Jesus is alles. Jesus is meer as genoeg. En Jesus sê in Lukas 19 vers 19, toe sê Jesus aan hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Dit is Jesus se missie, dit is sy passie. Om te kom soek en wat verlore is. Nou wil ek jou vra volgende, wat is jou passie? Kyk jy ook uit vir die een wat verlore is? Of om net die goeie nuus te gee, Jesus red. Jesus is die een wat gebroke harte heel maak. Lukas 5 vers 32 sê, ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Hierdie wilde vyeboom was net 'n hulpmiddel vir Saggeus, maar dit het 'n altaar geword. 'n Geestelike ontmoeting wat hy kon hê. Want as hy nie aan die boom geklim het nie, sou hy nie 'n ontmoeting gehad het met Jesus nie. Die plek waar hy net probeer kyk het die plek geword waar Jesus hom raak gesien het. Nou wil ek jou vra vandag, wat is jou boom? Miskien is dit jou plek van wegkruip. Miskien kyk jy net om nuuskierig te wees.
Miskien is dit 'n plek van gebrokenheid. 'n Plek waar jy hulp nodig het. 'n Plek waar jy net so van die verte af kyk. Maar jy het nie daai ontmoeting nie. 'n Plek waar jy net weer 'n ontmoeting met Jesus wil hê. Here, ek het U nodig in my gesondheid, in my finansies, in my huwelik, in my werksplek. Maar Jesus gaan nie net verbystap nie. Hy sien elke een wat iets beleef. Hy sien elkeen wat honger het na iets. Maar mag daai iets Jesus wees. Mag daai iets wat jy 'n honger voor het, mag dit wees om 'n ontmoeting met hom te hê. Dat jy kan verander. Dat jy 'n ommekeer kan maak. Want as jy in hierdie rigting gegaan het, so baie sê, jy moet 'n 360 grade turn maak. Nee, dan gaan jy net weer waar jy was. Waar toe op jou pad is. Maak net 'n 180, dat jy half, hoor hierso. Ek gee jou halfprys afslag. Jy hoef nie reg rondom te draai nie, jy draai halfpad, dan gaan jy nie gaan 'n rigting wees. Dis 'n bargain. Psalm 34 vers 19 sê, die Here is naby die wat gebroken van hart is. Jesus is in Jericho, op pad na Jerusalem. Daar's iets wat gaan gebeur. Hy het nie op hierdie pad gestap en geweet, hy gaan gekruisig word nie. Terwyl hy nog die geleentheid het hy iemand se lewe verander. Jesus wil vandag by jou inkom en 'n maaltyd saam met jou hê. Jericho simboliseer geloof, gehoorsaamheid aan God en die oorwinning oor struikelblokke. Ons weet wat het gebeur met die mure van Jericho. Dit het geval. Want as dit nie geval het nie, kon daar nie vandag, of 'n paar eeue na dit, 'n storie gewees het. Maar hierdie storie is nie net 'n storie van iemand het dit gehoor of iemand, is die werklikheid. Dit het 'n werklikheid geword dat daar redding is. Dit het 'n werklikheid geword dat geen las jou kan vashou nie. Dit moet breek. Dit moet val. Vanoggend staan Jesus weer stil. Nie by 'n skare nie. Maar by 'n naam. En daai naam is jou naam. Daai naam is nie jou buurman of jou buurvrou of wat se naam nie, by jou naam. Hy staan by jou stil vanoggend. Jesus kyk reg deur die maskers. En so baie het vir elke dag van die week 'n masker, maar dan change hom 2-3 keer 'n dag ook. Jesus het jou foute gesien, maar hy hou dit nie teen jou nie. Ek dink die beste een wat jou verlede geken het, was Jesus. Maar wanneer jy jou hart vir Jesus gegee het, is daai verby. Maar die beste een wat jou toekoms ken, is Jesus ook. Want hy weet wat hy vir jou beplan. Hy gaan nie op hierdie journey laat gaan om vir hom te leef, vir jou alles vir hom te gee, en hy gaan jou halfpad los nie. Ek sien dit soos 'n aflos op die atletiek. Daai stokkie waar hy begin is, moet dit weer
Tot op die einde moet weer oor daai lyn gaan. Jy was by God gewees, voor jy in moeder se skoot was. Toe is jy gebore, toe het jy 'n pad gestap. Elke deel van daai stokkie oorhandig, is daai baan wat so in die rondte gaan. Oorgeepunt. By wat se oorgeepunt moet jy uitkom, moet jy teruggaan en sê, Here, ek het hierdie tyd in my lewe het ek gefouteer. Hierdie tyd in my lewe het ek daai stokkie verloor wat U vir my wil gee. U het 'n plan gehad met my lewe en ek het dit laat val. Jesus het langs jou gehardloop, elke tree. Elke tree. Maar waar het jy die stokkie verloor en van die baan afgeklim? Dink jy dit is plek? Dit is tyd om weer op daai baan te klim. En sê, ek gaan alles gee. Tot op die einde. Quote, staan nie in my woordeboek nie. Maar as quote in jou woordeboek staan, is dit net Jesus wat jou kan help. Met 'n eraser. Nie net met 'n stapler, met die veel of met 'n met die bloed van Jesus. Swart. Maar kyk, as jy met 'n potlood skryf op papier en jy het hard gedruk, jy kan maar uitwees soos jy wil. Daai staan nog daar. Maar die woord sê vir ons niks kan staan onder die bloed van Jesus nie. Niks. Dis nie Jesus wat vry maak. Dis Jesus wat kom heel maak. Jesus sien elke moeder se hart verlore. Jesus sien elke vader se hart. Jesus sien elke kind se hart verlore. En hy sê vir jou, kom af. Kom af van my trots wat jy het. Kom af, daar waar jy wegkruip. Kom af van daar waar jy net in die verte staan en kyk vir my. Ek wil vandag by jou huis ingaan. Ek wil my tent hier binne jou kom opslaan. En Jesus gebruik nie daai klein 3 mm draadjies nie. Hy gebruik standvastigheid. Die storms kan maar kom. Het gaan nie weggooi nie. Openbaring 3 vers 20 sê, kyk, ek staan by die deur en ek kyk en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe. Maar ken jy jou herder se stem? Ken jy die uitroep van 'n ware herder? Jesus het reeds gestop. Hy het gestop by die graf. Toe gebeur daar iets wat die mens nie kan verstaan nie. Hy word lewendig. Hy word lewendig. En ek en jy het vandag die geleentheid dat Jesus vandag by jou kan stop. En wanneer hy stop by jou, gaan hy jou lewe verander. Maar die vraag is jy bereid om af te klim? Is jy bereid om af te klim? Daar waar jy is. Daar waar jy voel, dis nie meer die moeite werd nie. Want daar is soveel goed wat dis sy my in Jesus staan. Ek kan nie daarby uitkom nie. Wil ek jou nooi vandag
die pedestal wat jy self op geplaas het, dis net wat ek is. En loop saam met Jesus. Want is hy wat harte verander. Dis hy wat kinders weer terugbring na hulle ouers toe. Dis hy wat die gebroke heel maak. Kom ons sit so ons net ons hier. Jesus, ons weet dis 'n paar wat so saggies gevoel het. En wat nog steeds so voel, as ek maar net Jesus kan sien. O Vader, ons begeerte vandag is, dat ons net met Jesus 'n ontmoeting kan hê. Dat alles kan verander. O Vader, my gebed is, wanneer ons uit hierdie godsgebou uit stap vandag, Vader, laat ons lewens sal verander. U te plan met elkeen van ons. Vader, daar waar die aflosstokkie verloor is, en ons het van die baan af gegaan. Vader, wil ek bid dat Heilige Gees sal kom oopbreek. Waar was daai dag, dat jy raai kan vergewe, dat jy raai troostprys by Jesus kan terugkry. Want elkeen van ons wil hoor, well done. Vader, dat ons hierdie reis sal volhard tot op die einde. Want ons weet, ons tyd is nog nie klaar nie. Daar is nog baie wat gedoen moet word vir die koninkryk. Daar is baie siele wat uitroep na Jesus toe. Daar is siele wat nog moet inkom vir die koninkryk. Want die woord sê, U wil nie hê dat een moet verlore gaan nie. Vader, my gebed is dat ons in ons dorp sal begin, hulle inroep tot die koninkryk. Maar Vader, so ook in ons provinsie waar ons is, Vader, in ons land waar ons is, Vader, in die wêreld waar ons is, mag Jesus se naam, die naam geroep word oor al die ander name. Want is net Jesus wat kan waarlik verlos. Dis net Jesus wat waarlik bevrijding kan gee. Dis net Jesus wat waarlik kettinge kan breek. Want ons dien 'n lewendige God. En 'n lewendige Jesus wat opgestaan het. Vader, my gebed is vir elkeen wat hier so sit. Mag hulle van krag tot krag gaan vir U. Mag daai vuur weer ge-ignite word hier binne. Want wanneer ons worship, laat ons met alles wat in ons is, U worship. Want ons wil U worship met gees en in waarheid. Want U is waarheid. U verander nooit nie. U was, U is en U sal vir altyd dieselfde bly. 'n God van liefde, 'n God van omgee. Vader, net soos U vir Abraham voorsien het. Abraham was getrou gewees, het vir Isak gevat. Vader, wil ek bid dat U vir elkeen vandag Jesus sal voorsien. Vir dit wat hulle U vertrou. Want U gesê, gaan offer jou seun. Hy was gehoorsaam. En mag elkeen daar dieselfde begeerte hê. Jesus, wat kan ek nog doen? Is daar iets wat ek nog kan doen vir U? Mag ons hierdie dag vat en weet, U se plan is goedheid en guns vir elkeen. Dis my gebed in Jesus se naam. Die naam oor al die ander name.